Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Gnade vir die Vrede van God, onze Vader, en die Here Jesus Christus. Amen. Jesus. Ons vier hierdie dag van Jesus se opstanding. Hierdie week, hierdie liturgie, is so geplan dat elke dag is die viering van Paassondag. Ons staan in die middel van die wêreld wat ontvang die opgestane Jesus. Alhoewel die wêreld baie min aandag aan hom gee. Laat ons vra genade en vergifnis vir ons en vir die wêreld, vir die God so lief is. Here Jesus het gekom om alle nasies in God se koninkryk bymeen te bring. Here, ontferm U oor ons. Here, ontferm U oor ons. Here Jesus het gekom deur die dood en die sakramente om ons in heiligheid te versterk. Christus, ontferm U oor ons. Christus, ontferm U oor ons. Here Jesus, U sal in glorie kom met verlossing vir U mense. Here, ontferm U oor ons. Here, ontferm U oor ons. Mag U almagtige God ons genadig wees. Ons sondes vergewe en ons laat die ewige lewe lei. Amen. Lord,
Vader, hierdie toename in die lidmate is skenking en voortdurende groei aan die kerk. Help ons om aan ons doopbeloftes getrou te wees. Deur ons Here Jesus Christus, die Seun, wat met die Vader en die Eenheid van die Heilige Gees leef en heers, een God, tot in ewigheid. Amen. Ek hou die Here altyd voor oog, my hand aan my regterhand,
dass dein Kontrakt war. Es geht in der Welt, wo Jesus hier sein. Daarom is ek van vreugde en blydskap. Ook my liggaam sal veilig rus en sal my nie aan die dode ryk oorgee of toelaat dat die dienaar die verderf ervaar nie. Ek keer aan my eie God, by Jesus Christus sal. U wys my hoe om waarlik te lewe, vreugde en oorvloed vind ek by u. Aan die rechterhand van drukken van altijd. Dus jij wil mij doorgaan en niet zoeken stellen. Oh.
Hulle het toe hastig van die graf af weggegaan, bang maar baie bly, en hulle vraag toe om dit aan die disippels te vertel. Skielik het Jesus daar voor die vrou gestaan en hulle gegroet. Hulle het nader gekom, sy voete bevryd en hom aanbid. Toe sê Jesus vir hulle, moenie bang wees nie, gaan sê vir my broer van hom na Galilea toe gaan, en daar sal hulle my sien. Terwyl die vrou op pad was, kom party van die wat in die stad aan, en vertel vir die priesterhoofde alles wat gebeur het. Die priesterhoofde het saam met die familiehoofde vergader en die volgende plan gemaak. Hulle het vir die soldate 'n groot som geld gegee en gesê, julle moet sê, sy disippels het in die nag gekom en sy liggaam gesteel terwyl ons geslaap het. En as die goewerneur daarvan hoor, sal ons hom tevrede stel en sorg dat julle nie bekommerd hoef te wees nie. Die wagte het toe die geld gevat en gemaak soos hulle voorgesê is. Hierdie storie word tot vandag toe onder die Jode vertel. Dit is die evangelie van die Here. Lof aan U, Here Jesus Christus. Die eerste skrif is in vertel van Petrus se preek daardie dag, daardie oggend van Pinksterdag, wanneer die Heilige Gees op hulle neergedaal het, en hulle was met die Gees gevul. Petrus en die ander het uitgegaan en op die straat gaan staan en het begin getuienis aflewe van Jesus wat uit die dode opgestaan het. Petrus sê vir die mense, sy graf was leeg, maar die graf van David was nie leeg nie, en hy maak melding daarvan, hy praat van David se graf. Hy is begrawe, en hulle het gehad, en hulle nog steeds in hulle midde die graf van koning David. Jesus het uit die dood opgestaan, soos ons gister gehoor het, toe die apostel daar by die graf aangekom het, hy het gekry dat die graf leeg was, en die grafdoeke waarmee hy toegedraai was, het net daar gelee, en hy was ook leeg. Die vroue, toe hulle hom ontmoet het, volgens vandag die evangelie, hulle wat vol angst was en bang was, toe hulle hom ontmoet het, was hulle vol vreugde. Hulle het nader gekom, sy voete gegryp en hom aanbid. Ons weet by ander geleentheid, toe hulle sy voete gegryp het, en Maria Magdalena Jesus se voete vasgevang het, Jesus het vir haar gesê, moenie my vashou nie. En dit was alles betekenis daarvan, ek lewe 'n nuwe lewe. Ek is nie meer in die wêreld nie. Ek is met julle wat in die wêreld is. Hy lewe 'n nuwe lewe. Hy is met ons wat in die wêreld is, maar hy het vir ons 'n plek voorberei, sodat daar waar hy is, in sy ewige glorie, ons ook met hom sal wees. In ander woorde, is ook sy verlange dat ons ook in sy opstanding deelneem. Terwyl ons hier op aarde is, daar is baie dinge wat ons pla, ons angstig oor baie dinge, ons bekommerd oor baie dinge, en wees daar met hierdie vreeslike wêreldsiekte, ons weet nie hoe ons gaan maak en wat sal ons toekoms wees, en sal ons werk hê, daar is baie bekommernisse. Sy lewe is nie hierdie wêreldse lewe nie. Hy leef vir ewig, maar hy is met
weggevat het en gesteel het, in die wagte was afgeperst, hy het geld gekry, so dat hulle die leers moet vertel, en hy was nog leer wat hulle moet gaan sê, want hulle het gesê, hulle het geslaap, en die soldaat mag nie slaap nie, terwijl hy gewacht is, was hulle gouverneur sê, dat hulle, as hy hoor dat hulle aan die slaap was, en so gaan het aan en aan en aan met die leer, dus die leer vertel, hulle was net vastgevang in die wereldse wereld. Laat ons bid dat ons in die wereld mag veranderen wat hy leer. En sy lewe is nie in die wereldse wereld. Hy is met ons, maar hy leeft met julle. En hy wil hê dat daar waar hy is, ons ook. Lichaam en bloed van onze Heere Jesus Christus mag word.
Terwijl hij wordt gegeven is en vrijwillig zijn lijden aanvaarden, het heeft woord geneemd en die gedaan. Dit gebeurt en aan zijn disciples gegeven en gezegd: neem en eet allemaal hiervan, want dit is mijn lichaam, wat voor jullie oorgeleven zal worden. Net zo die man, na die maaltijd, het hy die kelk geneem, en nadat hy die weer eens gedank het, dit aan sy disciples gegee en gesê, neem en drink allemaal hieruit, want dit is die kelk van my bloed, die bloed van die nuwe en ewige verbond, wat vir julle en vir menigheid gestort sal word, tot vergifnis van sonde, doen dit tot my gedagtenis. Die geheimenis van die geloof. As ons eet die brood en het in die beker drink, verkondig ons die bedoeling, totdat die weer kom. Ons ons dus gerekend van sy dood en opstanding weer. Of ons eeuw hier die brood van die leven, die kelk van heil. En dan wil ons zien dat u ons waardig gevoel het om in die aanwezigheid te staan en u te bedienen. Heerder, ik bid ons dat ons, door ons deelname aan die lichaam en bloed van Christus, een mag worden door die Heilige Geest. Heer, dat u de kerk met ons voor de wereld verspreid. Maak haar die liefde. Zijn we Franciscus ons paus en Edward ons bisschop en allemaal wat die elkaar bedienen. De woord van ons ontstaan op de broers en zusters, en die woord bij jou opstaan en rust. En een aanbouw met die bemaakte gesteerde, voor de aanbouw en die lucht van die aardigste, dus bij die, ontperen die ons allemaal, samen in ons zeven pakken Maria, voor de van God. Salve van Jozef Maria van God, van die salve kapkoos van z'n ware heerlijks, dat hier jullie hier vragen tot die stukje van God vlak wordt, om ons weer even naar de punt hebben te nemen, die in de loop van die gebede, die is Seun, Jezus Christus. Hier woon, in het woon, en in woon, ontvang u God, de almachtige Vader, in die eenheid van je Heilige Geest, aan je eer en heerlijkheid, tot in alle eeuwigheid. Jezus Christus, het in jou post ons gesê,
vrede, laat ek vir julle na, my vrede gee kan julle, reken ons ons sondes nie toe nie, maar kyk na die geloof van die kerk en skenk haar, goed gunstiglik eenheid en vrede, volgens die wil, die wat leef en heers tot in alle ewigheid. Amen. Mag die vrede van die Here altyd met u wees. En met u wees. Naam van God. Waar die sondes van die wereld wegneem, ontferm u oor ons. Naam van God. Waar die sondes van die wereld wegneem, ontferm u oor ons. Naam van God. Waar die sondes van die wereld wegneem, gee ons die vrede. Aanskou die naam van God, aanskou hom wat die sondes van die wereld wegneem. Salig is hulle wat na die gees van die naam genooi is. Here, ek is nie ware, dat hulle met my kan voldoen, maar spreek ek een woord en my siel sal genees word. Ons bid vir almal wat ook deel is wat ek en hulle gemis het. Geestelikheid vir communie sal ontvang, mag die Heere hulle seën en ons allemaal seën, en gee die eenwording met Jezus, jy sê in lichaam en bloed, maar opgestane Jezus gee vir ons die lichaam en bloed van die opgestane Heer. Amen.
Laat ons uit. Here, mag die lewe wat ons in hierdie paassakrament ontvang, in ons harte voortduur. Maak ons waardig om die talryke gawes te ontvang, terwyl U ons langs die berg van saligheid lei, deur Christus ons Here. Amen. Amen. Jesus, U was tuis met Maria en Josef te Nazareth. Maak U tuis in ons gesinne, deur gebed en liefdesdiens. Bind ons aan U en aan mekaar met 'n gees van deernis en verstand, dat ons niemand iets verskuldig is nie, behalwe die plig om mekaar lief te hê. Maak ons parokies ware tuistes van genade en barmhartigheid, waar ons mekaar aanmoedig om in U weer te wandel, U deugde te leef, U liefde tot volmaking te bring, en ons die lig vir die wêreld en sout vir die aarde te wees. O ja, Here, seën ons bisdom met heilige priester wat ons lei om in die gemeenskap van die Heilige Gees te deel en van die bronne van genesing en verlossing ons dors te les, saam met toegewyde broeders en susters wat die volmaakte liefde nastreef. Beseël ons ouers en katekete in die uitlee van die geloof wat hulle voorbeeldig aan ons kinders en jong mense oordra. Deur die gees van gebed bemagtig al ons lidmate om mekaar te dien en nie gedien te wou word nie. Seën ons jong mense om hulle oop te stel om U die lig van die wêreld te word. Onderwerp alle geestelike magte deur die Heilige Gees, dat ons met mekaar versoen word, mekaar vergewe en waardeer tot verheerliking van God ons Vader. Heilige Maria, moeder van Jesus, bid vir ons dat ons die dooproeping getrou mag uitdien. Heilige Josef, bid vir ons priesters dat hulle getrou in hulle roeping mag volhard. Heilige Frans van Sales, bid vir ons dat ons vir Jesus mag leef. Biskop Simon, seën ons bisdom en ons gesinne, dat ons Jesus waarlik die middelpunt van ons lewe mag maak. Mag die Here met u wees en met u gees. Geseën sê die naam van die Here. Nou en vanaf ons hulp is in die naam van die Here. Wat die hemel en aarde gemaak het. Mag jou magtig van God die Seun, die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Amen. Christus het opgestaan. Gaan in aan Jesus se vrede. Halleluja, halleluja. Ons dank U, o God. Halleluja, halleluja. Aan God, aan U. There is this year.